naam is Latino Nodia. Ik is oorspronkelijk van toekomstloos Randfontein. Ik heb die Youth Build project gebouwd. Ons gaan gepaard met human settlements. Hulle het vir ons college provide en 'n safe space geprovide waar ons kan leer en baie meer goed te doen as net dit. Ik heb hier gekomen met die gedachte dat ik zal werk kry, soos ons sal sê in onze gemeenskap, as die werkie, maar die mense het hulle deure vir my oopgemaak na 'n nuwe geleentheid toe waar ek kan in konstruksie gaan werk. Ons het bricklaying gedoen, ons het plumbing gedoen, plastering en so aan. Alles wat gepaard gaan met 'n huis. En die besigheid sal nooit uit datum uitgaan nie van mense nodig huise. Ja, en dankie dat julle, ik wil net zeggen aan die jong mensen, moet niet opgee nie. Daar is mensen wat omgee voor ons, daar is hoop. Moet niet skaam is om net te gaan en ons ja waar uit te sit, soos ons gedoen het. En ja, wees net jong and just be powerful. Thank you.